badger wat vir jou uitstaan. Mens soek 'n ding wat werk, né? Is lekker kompak. Eenvoudig. Doel perfek. Maar ek nog op brandstof stel om my karretjies te kan sien by die agteruit uitklik. Ewerre dat saad diep is alles is reg. Kan plant tot die ene kant, dus nie, jy hoef nie kop uit te plant, dit self met die groot planter. Hierdie oukie het jy constante druk oral. Baie keer kry jy dit, as jy met die dubbelroetjies plant, laat een druk nie. Ja. So, hier is jy independent, elkeen 'n druk. En dan ook, hierdie klein skrapertjies op hierdie klein drukwielietjies. Die manier waarop hy gebou is, is 'n sterk geboude planter. Die feit dat hy die karretjie uit die grond uitvel, maak 'n verskriklike verskil. Hy, jy kan 'n rat of twee vinniger loop met die trekker. Die presisie waarmee die planters gebou word en gemonteer word. Hy plak by die isobast van die sondeertrekker in, tjoepie, en hy trek alles deur hierna toe. Jy het al jou inligting, al jou informatie, al jou goedes hier. Opkoms op die badger in vergelyking met ons ander ouer baie span planters, baie egalig. Jy weet nog nie dat ons geen tyd en uit op die graag wat hulle elke jaar, maar hy doet elke plant, so hy kreeg geskiet is, die werkskade, dat op sy jou, die waarde op elke plant is. Hy doen wat hy moet doen. Deur vyftal jaar, ondervind nog die beste was.